Jy wonder waarheen is jou pad. Jy wonder of jy dit gaan maak. Die pyn en die seer en die mekaarheid trek jou in en trek jou die mekaar en daai ding wat die mense altyd sê van jy bid net tot by die ceiling. Voel jy elke dag? Saam my vandag is Tannie Sally Fik, Venter. Tannie Sally, jy's 82 en jy stop nog steeds nie. Wat 'n voorreg vir my om jou hier langs my te hê vandag. En jy's 'n warrior. Jy's 'n go-getter. You're a soul hunter. En ek glo dat die Here jou gespaar het vir 'n tyd soos die om 'n sieleoes in te bring, om genesing te bring vir mense. Jy het geweldige baie ervaring. Jy weet hoe werk demoniese magte. Jy was al die wêreldwyd tot in Amerika gewees met opleidinge goed ook. Maar ons sit vandag by jou voete en ons sê, Tannie Sally, leer ons. En ek wil nie vir jou Tannie sê nie, want Tannie klink so oud. 82 Jy lyk nie 82, jy lyk 72. Maar ek wil vir jou sê baie welkom. En ons gaan 'n bietjie vandag gesels oor die sielsdimensie. Hoe moet ek het vergewe, maar wat nou van die sielsdimensie? Ek kan aangaan, maar wat van die sielsdimensie? Want jy kan nie geestelike lewe regtig in oorwinning hê as jou sielsdimensie ongelukkig is nie, of as jy trauma het nie. Dis asof trauma jou terughou. Die vloer is jou net aan nie. Wel, Amanda, waar die Here ons die woord gegee het, en hy sê, in Jesaja 28, van 9 tot 13, sê hy, Jesaja vra vir die volk, kan ek vir julle kos gee, wat hy eintlik bedoel is, kan ek vir julle vleis gee, of is julle nog op die melk, is julle nog op die melk? En hy sê, ek het vir julle lyn op lyn gegee, van Genesis tot Openbaring, lyn op lyn, en ek het vir julle gesê, hier is vrede, en dan gaan gee vrede vir die ander, maar julle was nie gewillig nie, so julle sal lyn op lyn hê, en lyn op lyn, maar julle sal val, julle sal struikel, en party van julle sal gebonde raak, sê die woord. So, hy waarsku, daai hele hoofstuk waarsku ons, dat ons het die woord gekry, van Genesis tot Openbaring, is ons manual, dis God wat met ons praat, en Jesus wat die prys betaal het, die volle prys, en as ons gehoorsaam is, kan ons by die volheid van die Heilige Gees uitkom. Stop net daar. Mense wat na jou luister gaan sê, ag ja Tannie, jy praat maklik. Sy kan maklik praat, sy het haar man verloor, en sy 2 kinders aan die dood afgestaan. En ek voel net, ek wil dit sê, van baie keer dink mense, ag ja, jy praat maklik, jy weet nie wat's my pyn nie. Vader sit ons baie keer deur goed, hy laat dit toe. Dis nie sy wil dat dit gebeur nie, maar hy laat goed toe, sodat ons moet geestelik groei, of sodat ons geestelik op 'n regte pad moet kom. Ekskuus, dan nie kan aangaan. Ja, hy sê in 'n groot huis, hierdie groot huis is Jesus, is daar 3 tipe kruike. Die een is van 'n goue beker, die ander een is van klei, die ander een is van hout. Dan kom die vuur van die Heilige Gees kom, en hy brand. Die aardekruik bars in 1000 stukke, die hout word as, en dit is net die goud wat deur die vuur kom. So elkeen van ons, wat glo in God die Vader, en glo in Jesus Christus, en glo in die Heilige Gees, sê die woord, ons is gered, want dis deur geloof wat ons gered is, nie deur ons werke nie. So ons is kinders van God, omdat ons glo in Jesus Christus. Maar dan kom die vuur van die Heilige Gees, want hy moet ons skoonmaak, want hy sê, dit is net that vessel of gold, that will come through the fire. The gold is melted down, and the dross comes to the top, it's scooped off, and it becomes this golden vessel that is useful for the master. So vir elkeen van ons op
hierdie aarde, maak nie saak wat 'n land ons is nie. As ons glo in die drie enige God, ons is in die vuur. Want ons word voorberei om hierdie vessels, to be vessels of gold, useful for the master. En as ons nou deur pyn gegaan het, in wroging, in die ergste wroginge wat ons onsself kan voorstel, party mense het in huise groot geword waar daar chaos is, en die pa is ongered, en die ma is ongered, en hierdie kinders het tussen in 'n risie groot geword, en hulle het seer gekry. Baie kinders is fisies mishandel, en party kinders is verkrag, en hulle het hierdie diepe letsels, en hulle het nou by Jesus uitgekom, hulle is wedergebore, en hulle onderbewussyn, en hulle bewussyn, en hulle emosies, en hulle harte, is geaffekteer, en diep in die onderbewussyn, is dit toegesluit, baie dinge toegesluit, die bewussyn kan dit nie hanteer nie, en emosies kan dit nie hanteer nie. Is dit ook om mense partykeer aggressief raak, hulle raak stil, hulle raak depressief, hulle doen al hierdie goed, want dit is goed wat 'n wortel is, miskien van jou kinderjare af. Ja, want die woord sê, daar's 5 wortels, daar's 'n wortel van bitterheid, wat geplant word deur die vyand, want hy het gekom om te steel en te roof, en daar's 'n wortel van vrees, daar's 'n wortel van verwerping, daar's 'n wortel van trots en rebellie. So dit is die vyand se goods. Nou in Matteus 12 vers 28 en 29 sê die woord, if you want to remove the goods, you need to know who the strong man is. If you don't know who the strong man is, the goods remains. Nou die goods is bitterheid, onvergifnis, hardkoppigheid, halsstarrigheid, rebellie, wat dan voortvloei en groei van een wortel van verwerping en een wortel van bitterheid wat geplant is. So daar kan ander wortels wees wat kom deur die bloedlyn, trots en rebellie, en dan vrees ook. So ons kan opeindig met 5 wortels. Ek het begin met 'n wortel van rebellie. Ag, nie wortel van rebellie, nie wortel van vrees. Ekskuus, en 'n wortel van verwerping. En toe wys die Here vir my, ek het soveel vrees gehad, dat die rebellie was verborge. Niemand het dit gesien, behalwe die Vader nie, en Jesus. En hy openbaar dit toe vir my. Ek was stil, en mense sal iets sê, en dan bly ek maar net stil. Maar hier in my hart, het ek dit weerstaan. So, wanneer daar 'n bitter wortel geplant is, wat ek gehad het, ek het gesukkel om my pa te vergewe. En, my ouers is... Hoeveel jaar was dit? Dit baie jare, van kleins af, hulle is geskei toe ek 14 is, en ons het my pa nooit weer gesien, ons het hom nie gesien vir 20 jaar nie. Toe kom ons al 3, die kinders kom toe tot bekering, en ons gaan soek my pa toe nou op. En hy toe intussen tyd by Jesus ook uitgekom, en hy het niks aan my gedoen nie, hy was lief vir ons almal, maar hy was ontrou, en hy is geskei toe ek 14 was. Maar die feit dat hy ontrou was, het 'n bitter wortel het in my begin groei, en ek het 'n wortel van verwerping gehad, want hulle is geskei toe ek 14 is, en ons het hom nooit weer gesien vir 20 jaar nie. So ek was 'n tiener, en daai bitter wortel het gegroei. Maar ek was stil en ek was ernstig voor my wedergeboorte. Ek het eers toe ek by Jesus uitgekom het ek hierdie ontsaglike vreugde gekry, wat na 52 jaar my deel is. Maar hierdie bitterwortel het daar gesit en hy het gegroei. En Jesus het my toe, ek by hom uitkom, het hy my begin vat deur innerlike genesing in my kamer. En ek was 11 jaar met die drie enige God in my binnekamer, so 7 ure 'n dag. En het Jesus vir my in drome
van kleins af het ek drome gekry, het hy my in drome gewys, dat ek het koel op my klere. En hy het my, soos ek nader en nader aan hom gekom het, en in heiligmaking, ek wou so graag, soos Jesus wees, en ek wou Jesus se hart hê, want ek voel mense se pyn aan, en ek kan nie hanteer as iemand seer is nie, ek wil almal help, en ek wil almal by my in die huis vat, en ek wil hulle vertroos, en ek wil hulle kos gee, so daai roeping het ek toe nou van kleins af gehad, maar ek het seer gehad, en Jesus het my toe gewys, ek is aangetrek met hierdie spierwit bruidsrok, beautiful rok, en ek hardloop op die plaas, ek het 'n genesingsplaas in Natal gehad, en ek hardloop op die plaas, en ek het sulke arms vol rose blomme, wat ek gepluk het op my plaas, van al die saad wat ek in die grond sit, soos ek bid, en soos ek in die woord is, want my hele lewe draai om die woord en gebed, en ek is versot op die drie enige God, ek kan glad nie beweeg, sonder hulle goddelike leiding nie, en het hy vir my gewys, ek het kolletjies op my bruidstrok, en hy het my een vir een droom gegee met skrifture, en want hy sê in Jeremia 23 vers 18, hy sê, wie staan in God se teenwoordigheid, en hoor wat hy sê. Ek het sulke tipe skrifture gekry, en dan vat hy my na die skrifture, wat wys op vleeslike sondes, en hy het my toe geleer van die wortels, daai 11 jaar wat ek opgelei was in die binnekamer, en hy het my geleer van die wortels, hy het my die sterkmanne se name in drome gegee, hy het my hulle vrugte gewys, en hy het my gewys in drome, dat ek bevryding doen. Ek het niks geweet van daai goed nie, niks nie, want ek kom... So jy doen vandag bevryding, Tannie Sally, jy doen bevryding, Ja. jy maak die bruid gereed, jy doen bevryding, jy help mense wat probleme het, en sukkel, en nie ek kan uitkom by die Here nie. Wow. Ek doen bevryding nie meer alleen nie, omdat ek 82 is, en jy weet, al is my gees in God se teenwoordigheid elke minuut van die dag, het ons nog die vlees. So ek het toe ek jonk was, alleen bevryding gedoen, en selfs op mans. En laat ek net 'n woord sê, en die Jesus maak hulle vry. Sure. En partymal het dit langer gevat, partymal was dit, want ek het met sataniste ook gewerk, ex-sataniste wat hulle harte aan Jesus gegee het, en ek het op die plaas het ek een aand, een dag, een tyd, 5 satanistiese hoëpriesters gehad wat tot bekering gekom het. Wat tot bekering gekom het. En hulle het een aand almal saam gemanifesteer. So, ek was jonk, ek was in my 40s en in my 50s, en in my 60s, maar vandag doen ek nie alleen bevryding nie. Ek wil 'n manspersoon daar hê, want as hulle manifesteer. Nou om terug te kom na die wortel van bitterheid. As ons baie lief is vir Jesus, hy is die groot geneesheer, hy is die enigste een wat ons kan bevry, hy is die enigste een wat ons kan verlos. En Vader het dit alles so beplan en bewerkstellig, dat hy kruis toe moes gaan, en die volle prys betaal vir ons. Nou het Abba Vader vir ons hierdie woord gegee, hierdie incredible kosbare woord. En ons kan bevry word, ons kan volkome genees word, but we've got to pursue him with everything that is in us. With everything that is in us. Want ons kan nou bevryding kry, maar ons kan, as ons nie vashou aan Jesus en die Heilige Gees en die Vader, met alles wat in ons is nie, kan ons weer struikel, en ons kan val en ons kan seer kry. So dit beteken jy moet die woord lees. Wel, jy moet die woord lees, die Eet. woord moet in jou hart wees. Jy moet 'n ontsaglike liefde hê vir die woord. En ons kan hom vra, hy sê, julle kan my enige ding vra. Net wat julle my vra, gaan julle kry. Ek het hom gevra, ek het vir hom gesê, ek wil Jesus se hart hê. Ek wil Jesus se hart hê, en ek wil Jesus se salwing hê.
Dat as iemand doof en stom is, en hy staan voor my, of hy sit voor my, dat ek in hulle oë kan kyk, en soos Jesus hulle kan bedien. Ek wil hulle bedien soos Jesus. Ek het vir hom gesê, dit is wat ek begeer. Ek begeer niks anders as dit nie. En hy het vir my gesê, ek kan dit kry. Ek kan dit kry. En hy gaan dit vir my gee. Omdat ek dit vra en omdat ek hom so lief het. Met die gevolg vir elkeen van julle wat in Suid-Afrika is, wat seer het. Vir elke boer, op elke plaas, wat onrustig is, oor die gevare reg rondom julle, en julle families se veiligheid. God se woord sê, die engele is aangestel, om ons te beskerm. Hulle wag, en ons kan vra. En wat ons vir God vra, sal hy vir ons gee. En julle kan julle plase omring hê met engele. Julle kan die bloed van die lam pleit oor julle plaas, julle huis, julle voertuie, julle diere. Julle kan selfs julle beeste salf met olie, as julle dit wil doen, en bid. Jesaja 54 vers 17 sê, geen wapen wat gevorm word teen jou sal sukses hê nie. Geen tong wat opgehef word teen jou in oordeel sal floreer nie, want dis die erfenis van die kinders van God. Dit is 'n incredible belofte. En hy het my 4 drome gegee, waar hy vir my gewys het hoe die vyand teen ons kom. Of ons nou 'n bitter wortel het, of ons 'n wortel van trots het, of ons 'n wortel van vrees het, of ons 'n wortel van verwerping het, of 'n wortel van rebellie. God se gees gaan ons skoonmaak. As ons die Jesus lief het, en ons het die Vader lief, en ons het die Heilige Gees lief, en ons roep hom aan in die dag van benoudheid, sê hy sal ons aanhoor. Vir julle wat op die plase is, julle kan sonder vrees, omdat julle gebid het, skrif hardop gebid het, kan julle weet dat God julle sal beskerm. Soos Psalm 91. Psalm 91, Psalm 23 vers 6 sê, net goedheid en guns sal jou volg, al die dae van jou lewe, en in die huis van die Here sal jy woon tot in lengte van dae. En dan waar hy sê in Jesaja 54:17, geen wapen wat gevorm word teen jou sal sukses hê nie. Geen demoniese, diaboliese, sataniese wapen, wat uitgespreek is deur hulle vloeke wat hulle uitspreek oor die kinders van God, sal sukses hê, as ons swaard gebruik nie. Hy het ons wapenrusting gegee. Om terug te kom weer na die wortel. Stop hy gou daar dan nie. Psalm 117, ek sal nie sterwe nie, maar ek sal lewe om van God se goedheid te vertel. Ek dink as jy 'n paar skrifte het en jy leer dit en jy eet dit en jy's in die gees, kan Satan mos niks aan jou doen nie. As jy jou swaard gebruik, as jy die skrif leer, want hy sê in Johannes 15:7 sê hy, if I abide in you and you abide in me, and my word remains in your heart, you can ask me anything and you will receive it. Dit is ons waarborg dat God ons hoor. Hy woon in ons. Ja. Nou, hy woon in ons omdat ons glo. Maar dan kom daar Matteus 3 vers 11, wat sê, as jy my woord gehoorsaam, en jy het om vergifnis gevra vir jou sonde, jy het jou hart aan my gegee, jy het tot bekering gekom, jy is wedergebore, en jy glo, en jy gaan, en jy word gedoop, soos Jesus gedoop was, in die disciples, en al die mense daarna. Dan staan jy op uit daai water uit. Dan kom Matteus 3 vers 11. En dan word jy vervul met krag van bo af, met vuur en krag. Dan kan ons die werke doen wat Jesus gedoen het. Nou, sê nou ek het nou daai pad geloop, en ek het by dit uitgekom. Ek het nou die krag van die Heilige Gees. Nou sê hy, ek kan die werke doen wat Jesus gedoen het. Maar ek het nog 'n paar letsels. Ek het nog bloeiende wonde. Ek het swerende wonde.
wat doen ek? Nou kan ons deur innerlike genesing gaan. En Jesus het my deur innerlike genesing gevat vir my pa en al die pyn en al die smarte wat ek belewe het deur die 52 jaar en voor dit, want ek het tot bekering gekom in 1972 en ek was toe 30. So al die pyn wat ek gehad het van kleins af met my ouers se egskeiding en waar ons my pa nie gesien het vir 20 jaar nie, al daai pyn en al die seer wat ek opgedoen het in die 52 jaar wat ek wedergebore is, het Jesus my stap vir stap en die Vader en die Heilige Gees my deur innerlike genesing geneem in my gebedskamer. Op my knieë, toe ek nog op my knieë kon staan, het ek met my Bybel oop op die bed, met my kop op my Bybel, en die trane stroom net oor my wange, en het hy my deur innerlike genesing geneem, en hy het vir my gesê, selfs soos Josef in 'n put gegooi was, en hy was net 'n onskuldige jong seun, en hy was verkoop aan die Moabiete, en hy het toe in Potifar se huis beland, en hy is onskuldig beskuldig daar, en hy is tronk toe. Maar in die tronk moes hy toe die drome uitlê van die bakker en die skinker, sodat hy by die koning kan uitkom, Farao kon uitkom, wat God drome gegee het, wat nie een van sy mense kon uitlê nie, en God gee vir Josef die insig van hierdie drome, en hy lê dit toe uit, en hy word aangestel onder die koning, en hy bou hierdie skure, en al die kos word geplant, en hy gee toe vir die hele Israel, die hele Egipte, en die skrif, ek was verbaas toe ek dit lees, vir die hele wêreld gee hy toe kos. Toe sê die Vader vir my, ek het toegelaat dat jy deur smart en pyn gaan. Dit is die wessel wat in die vuur is, die vuur van die Heilige Gees wat jou nou skoon maak, sodat jy nou, you can become this vessel of gold, useful for the master. Hy sê, ek het toegelaat dat jy deur dit gaan. Nou vir elkeen van julle, wat sukkel om kop bo water te hou, of jy nou die hoof is van die huis, en jy gaan wroeginge deur wat jy nie eers met jou vrou kan deel nie, en jy sukkel dalk om haar te vergewe, jy sukkel om werkers wat saam met jou is te vergewe, en jy voel verwyder van die Vader, maar jy is biddend en jy roep uit, maar dit voel asof jy nie kan deurbreek nie. Daar is soveel vaders wat deur geweldige aanslae gaan in hierdie dae, want ons almal moet skoongemaak word van elke kolletjie wat op ons bruidskleed is voor Jesus kom. Ek gaan dan nie daar nie rede val. Ons tyd raak min. Kom ons doen 'n algehele gebed. As jy voel jy het baie pyn, jy het nog seer, jy dring nie deur nie. Kom bid saam met ons. Dan is Sally gaan saam met jou bid vandag. En jy het al lank al gesoek hoe iemand wat net saam met jou kan bid. Iemand wat voel wat jy voel. Dan is Sally, sal jy vir ons vat 'n gebed. Seker. Vader, in Jesus kom ons. En ons dankie vir die Heilige Gees. Ons dankie vir alles wat U ons gegee het. Alles wat U vir ons beplan het vir die toekoms. En ons dankie vir die kosbare woord en die bloed van die lam, wat ons almal was en vrymaak van sondes. Vader, U ken elke ene wat luister na hierdie program vandag. U ken elke een van ons. En dit maak nie saak hoe diep ons voel ons in 'n moeras vassit nie. Dit maak nie saak hoe diep die skuldgevoelens is nie. Dit maak nie saak hoeveel aanslag ons onder is nie. Die waarheid is, Jesus het gekom dat ons vry kan word, dat ons skoongemaak kan word, dat ons genees kan word, en dat ons vrygestel kan word. Vader, ek bid vir elke een in ons land. Elke vader, elke moeder, elke jong mens,
en elke kind, elke leier van elke kerk, waar julle ook al mag wees, wat julle ook al mee sukkel, wat se stryd julle ook al het, wat 'n berg julle ook al voor julle het, wat julle nie weet hoe om hierdie berg te skuif nie. Jesus het die vyeboom aangespreek, en hy het hom beveel om op te droog. En 'n paar dae daarna het daai vyeboom opgedroog, en hy kon nooit weer vrug dra nie. En toe die disippels vra, hoe het dit dan gebeur, Rabbi? Toe antwoord Jesus en hy sê, julle moet geloof in God hê. Elke berg wat in jou pad is, beveel jy om te wyk. En hy sê verder, as jy onvergifnis in jou hart het, en jy sukkel om te vergewe, sal jou sondes ook nie vergewe word nie. As jy onvergifnis in jou hart het, is dit 'n berg in jou pad, en jy moet daai berg beveel om te gaan. Nou Jesus het die wortel van daai boom aangespreek, en ek, Vader, bid, omdat ek prakties staan vir elkeen in hierdie land wat luister. Ons spreek hierdie wortels wat in ons bloedlyn, as ons dit nooit bely het nie, as ons dit nog nooit bely het nie, beveel ek hierdie wortels om op te droog, die wortel van onvergifnis, die wortel van vrees, die wortel van bitterheid, die wortel van trots, en die wortel van vrees, die wortel van rebellie. Ek vervloek daardie wortels in die naam van Jesus Christus, en ek beveel hulle om op te droog in die naam van Jesus Christus, en ek beveel elke onreine gees, elke gees van slawerny, en elke enkele werker van Satan homself, in die naam van Jesus Christus wyk jy van ons af, elke gelowige in hierdie land. God se woord sê, alles is moontlik vir die almagtige God. Niks is verborge van hom nie, en niks is onmoontlik van hom nie. En sy woord sê, as hy in my woon, en ek woon in hom, en sy woord is verborge in my hart, kan ek vra net wat ek wil. Ek vra u Vader vir goddelike beskerming vir ons boere. Elke boer in hierdie land, in die naam van Yeshua, in die naam van Jesus Christus, vra ek vir goddelike beskerming, en vir engele reg rondom hulle plase, hulle diere, hulle huise, hulle kinders, hulle voertuie, hulle fondse, hulle lande, met die kos, vir hierdie geliefde land van ons. Ons pleit die bloed van die lam oor hierdie plase, en Vader, vir elke een van u kinders wat seer het vandag, wat innerlike genesing nodig het, wat verlossing nodig het. Vader, ek staan praksie vir hulle, en ek vra dat u hulle sal goddelik aanraak, dat u hulle sal kom genees soos ek genees was deur u. Het my deur die diepste valleie het u my gedra, en oor die hoogste berge het u my gedra. En ek vra dat u goddelik sal intree, en dat die engele sal stuur om die kinders te bedien oor hierdie hele land. En Vader, waar ek beskikbaar kan wees vir hulle, maak u dan die deure oop wat geen mens kan sluit nie. In Jesus naam sê ek baie dankie, Vader. Amen. Amen. Tannie Sally Venter, so gesels sy, 82. En as jy graag met haar wil gesels, kyk die nommer onder. Tannie Sally, gee sommer jou nommer gou-gou. 074-341-1870. Tot en met volgende keer. Ek glo jy gaan genees raak. Totsiens.